Dankie dat U nie net voorsien op ons fisiese vlak nie, maar ook geestelik, emosioneel, tot op ons diepte siele. En ons sê dankie daarvoor. Weer, ons kan nie wag vir die hemel daarbo, waar ons die ewigheid kan leef in U en in soveel groter mate ons wil voorsien en ons soveel meer vir U dankbaar sal wees. Weer, maar op pad soontoe besef ons dat ons nie alleen wil gaan nie. Ons wil graag ons vriende en familie dat weet en partykeer tot ons vyande. Dat daar 'n ewigheid is wat wag en dat ons wil saam met hulle almal daar wees. Help ons daarmee. Kom nou by ons vandag asseblief in Jesus naam. Amen. Vir ons skriftuurlesing wil ek graag hê ons sal blaai na Numeri 21. As ek dit dysleksis sien, dink ek is die 4de boek in die Bybel. Numeri 21. Vers 8. Maar 'n beeld van 'n giftige slang en sit dit op 'n paal. Elkeen wat gepik is en daarna opkyk, sal lewe. Tot sover. Kom ons sit ons erediens voor weer raadlik saam te sing van lied 195. Here, dankie dat U die pad saam met ons gestap het. Here, daar waar ons gestruikel het en geval het, wat U bereid was om ons op te tel. Here, ek bid vanmôre dat U elkeen van ons in die holte van U hand sal hou. Here, daar waar ons oortree het, Here, dat U ons daar sal vergewe. Here, raak die aan wat ons vanmôre nie so wel is nie, by 'n huis, by 'n hospitaal of waar ook al.
Here, ons bid vanmôre dat ons bring hulle voor U, dat U hulle sal aanraak met die hand van genesing, sodat hulle volkome sal genees, nie ons wil nie, maar U wil sal geskied. Here, ek bid vir ons ouers vandaan, ons bid vir ons jong mense, ons kinders, ons dra hulle vanmôre spesiaal op aan U, dat U met elkeen sal wees. Here, hulle wat nie meer so jong is, Here, wat met moeite opstaan, met moeite oor die weg kom, Here, dat U op 'n spesiale wyse vir hulle so gemaklik as moontlik sal maak. Here, ek bid vir ons leiers van ons kerk, ons bid vir ons leiers van ons land, en ook vir ons konferensies, Here, ons vra dat hulle die nodige wysheid sal hê, om dit waar belangrike besluite geneem sal word, dat dit spesiaal van U afkom en van afbid van U af. Here, seën ook vanmôre vir elkeen wat 'n klein deeltjie na U toe teruggebring het. Here, neem dit, gebruik dit om die koms na hierdie aarde te verras. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. Ons sing ons volgende lied, die 109. Nou ja, voor ek begin preek, dan het ek gewoonlik 'n gesondheidsbrokkie. Hoekom het ek 'n gesondheidsbrokkie? Want ons sê vir julle moet asseblief nie rook nie, moet asseblief nie drink nie, los daai Red Bull uit en sy eie vlerkies, laat hy wegvlieg. Kom oor, doen dit nie, maar julle doen dit in elk geval. Ek praat nou nie van koffie vandag nie, hoor. Ek het niks van koffie gesê nie. So ek het besef, as ek sê moenie, dan moet ons. So toe dink ek, wel dan moet ons maar iets anders begin doen. En dit is die volgende. Ek vat wat die Here gemaak het vir ons,
En ek adverteer dit, dat julle kan weet wat julle eet, en hoe fantasties dit is vir ons liggaam. So vandag gaan ek oor 'n avokado praat. 'n Avokado. Ons is so naby aan Saline, ek het gereken dit al gepas wees. Ek het 'n vermoede julle kry almal 'n bietjie goedkoper as die res van die land. So 'n avo. Wat is 'n avo? Net olywe en 'n piesang. Julle geleer dat olyf en 'n piesang iets wat in gemeen is. Het minder water in as 'n avo. Net olywe en 'n piesang. Wat wys dat hy hoog aan voedingswaarde is en kalorieë. Vette? Ja. In Duitsland het ek agtergekom, daar's tannies wat die avo gebruik in plek van botter. Ek is nou nog nie daar nie, maar vette. Baie hoog in vette, soos is die mediese mense hier. So, ek is so bly dat ek dit nie kan uitspreek. Glycerides, né? Is dit, né? Ja. Versadigde vet. Dan word hy is baie hoog in versadigde vet. Oliefsuur, oliak, suur, selfs as olywe, fosfolipide, phospholipids. Julle herken dit nie. Ekskuus, my uitspraak is verkeerd. Fosfolipide. Nog nie, okay. Dis baie goed vir jou, hoor, net baie. Nou ja. Baie goed vir jou senuweestelsel. So as jy op senuweestelsel probleme het, gou op jou senuwees raak, wat doen ons? Ons eet 'n avo. As jy die oggend wakker word, jy kyk vir jou vrou, jy kyk daar so en jy besef, ek het nou 'n draai gaan loop, gaan eet 'n avo. Proteïene, van die hoogste proteïene inhoud van alle vrugte. So as jy wil bietjie gewig optel, bietjie gym, vat 'n avo. Vitamine E, 2.3 gram per 100 gram, hoogste van alle vrugte. Nou ja, avo wen al 'n paar goeters, né? Hy wen 'n paar. Hoogste proteïene, meeste vitamine E, jy gaan sien dat die meeste vitamine B6 van vrugte. Ek dink daar's goed natuurlik meer, maar van vrugte. Vitamine B, hoogste van alle vars vrugte. Nie eers een diereproduk kom naby 'n avo se vitamine E inhoud. Dit help nie net met die voorkoming, nie voorkoming nie, maar met die voorplanting. Sien, dis 'n spelfout. Dit help nie net met voorplanting funksie nie. Ek probeer baie hoog praat, so mense en kinders sê, okay? Maar die punt is, dit help met die voorplanting. Dis ook 'n kragtige antioksidant en beskerm jou teen kanker. En hoor hierdie mooi woord, selfveroudering. Dan word as jy die oggend opstaan en jy kom agter jou plooie is meer as wat jou gesig vorm is, wat gebruik ons? 'n Avootjie, né? Dit gaan ons langer laat jong klink. Smeer jy dit aan? Nee, jy moet daarom ja. Jy moet hom daarom nou geniet hom. Kan jy glo my neefie eet avo met suiker op? Dis so lekker. Julle nee, sies my. Ek hou van 'n bietjie met sout, lekker op 'n toastie of even poetepap, is ook lekker. Yster, hoogste in yster van alle vars vrugte. So hoogste proteïen, hoogste vitamine B6, hoogste yster. Bloedsomloopprobleme. Avokado kan nie hoër aangeskrewe word vir enige bloedsomloop issues nie. Byvoorbeeld arteriosclerosis. Ek kan nie vandag praat nie, mense. Hipertensie en koronêre hartsiekte. So koronêre is eintlik maar net aanhoudende ons fout met jou. Verteringsstelsel, goed vir die maagswere. So as jy baie gestres is, weer eens, senuweestelsel, maagswere, al daai klas van dinge, as jy baie stres deurgaan, eet 'n avo. Maagswere, gastritis, omdat avo alkalies is en 'n versagtende en beskermende effek van hul vette op die mikose het. Wat is mikose?
is al die slijmerigheid, al die selletjies, die wande van jou maag, die wande van alles wat binne is jou breek, partykeer kry jy mos 'n buikbreek, al daai basies die velletjies om dit, dis die mikose. In ander woorde, dit voed dit. Maar een wat ons gemis het, is hy's alkalies van al. In ander woorde, as jy baie suur het in jou lyf, dan kan jy ook 'n avo eet. Dit help met die suurinvlak. Weereens, as jy oggend vroeg wakker word, jy kyk vir jou vrou en sy lyk soos 'n suurknol, wat gee jy vanoggend vir haar, né? Okay, die mans ook, okay, ek sien julle vrouens kyk my. So as die man ook so 'n bietjie moeilik lyk. Die mense wat vroeër in Colombia gebly het die avo gebruik as 'n plaasvervanger van vleis. 'n Mens kan dit verstaan as jy na die avokado se samestelling kyk en sien hoe ongelooflik hoog dit in voedingswaarde is. En natuurlik die proteïene vlakke is getoon vir ons. Ons dit is 'n avo. Mag dit julle rustiger maak, mag dit jou selwande en jou al die selwande en al die wande bietjie genees in jou liggaam, ook met die suurvlakke en die stres, en die mooi gesiggies. Mag julle weer mooi lyk. Kom ons bid saam. Liewe vra die sal naby kom asseblief, waar ons u woord gaan oopmaak en u vandag wil voel. In Jesus naam. Amen. Mama, het Jakob Junior geskree terwyl hy die stofpaadjie se kronkels reguit hardloop teen toe. Ma is natuurlik besig om die manne met die laaste bietjie rooi see water wat sy daar gesteel het by die wande bietjie meer anders te laat proe. En hy sê mama, en sy weet as Jakob so klink is daar fout, want hy klink nie gewoonlik so nie. Sy sê wat's fout? Sy los daai man net daar. Wat's fout? Ek is gepik, maar ek's gepik gewees teen 'n slang. Nee. Regtig maar, ons het afgehardloop het ons 'n bietjie shotput gaan speel, bietjie met die klein laat gespeel. En toe ek daarso en saam met Lot Junior het ons saam gespeel. En toe ek die volgende stukkie klein wil optel, raai wat pa, toe was dit klein, dit is 'n slang. Waar my kind, jy mag nie sulke grappies maak nie, waar is jy gepik? Nee, regtig maar, en volgende oomblik is sy been daar in die lug en sy soek. Sy sê, waar is die byt? Waar is die byt? Jy moet nie vir my jok nie. Jy weet wat laas gebeur toe jy my gejok het. Nee, dit is regtig mamma. Ek ben net hier so toe gepik. Net hier so. Net hier. In die kar, nie daar. Maar ek sien al niks nie. Ja, ma. Maar toe ek daar sit, ek glo dit was so seer, dit gebrand soos vuur. Ek kon nie weer my oë kyk nie. En alles het so gebewe hier op my, ma. Ja, maar waar is die byt? Ja, maar. Toe wil dit so vreeslik brand, toe sê Lot vir my, man, oom Moses het 'n paal daar opgesit met 'n slang en almal wat daarna kyk word gesond. En ek wou nie kyk nie, maar wat sal 'n paal doen? Hy sê maar kyk. En toe maak hy my een oog oop. Toe maak ek maar my ander oog oop maar. En toe ek blink so sien. Maar toe weet ek's verlos. Kyk, hy's weg. Maar daar's niks. Ek is sjok. Regtig my kind. Ja, dis wat gebeur. Dan moet jy met dadelik hardloop asseblief na Jakob Senior toe hier om die hoek. Hy was vanoggend gepik, gesê vir hom vir sy verlossing. Elkeen wat gepik is, na die koperslag opkyk, sal leef. Beteken vir ons verlossing moet ons na Christus kyk en lewe. Julle sien wat gebeur het is. Hulle was besig om te trek daar deur die woestyn. Nou, ek weet nie of jy daar by Wadi Ram was. Dis in die suide van Jordanië. Dit gaan eintlik 'n baie mooi woestyn. Ongelooflike groot berge en die woestyn sand wat kilos en kilos so lê. Hulle is daar deur en hulle het noord gegaan want die beloofde land is noord. En hulle het noord getrek en toe hulle net so 'n bietjie noordwes wou gaan, die volgende oomblik toe draai daai wolk om en hy gaan suid. Jy het tussen hulle moedeloos gegaan. Nee, kyk jy, hulle het nou genoeg gehad. Hy gaan suid en hy gaan oos op nog. Ja, en dit het hulle moedeloos gemaak want hulle is beloofde land toe op pad. En ewe skielik draai hulle rigting en hulle gaan suid.
Baie keer in ons pad, in ons lewenspad, gebeur dit ook. Dat ons op hierdie suksespad is, ons sien die Here se seëninge al die pad. En ewe skielik, dan gooi hy vir ons 'n teer aan sy tip. En hy sê vir jou, en hy vat jou uit jou gemakzone, en hy druk jou in 'n rigting in, en jy wonder, Here, nou waar is U nou? Hoekom nou dit? Hoekom nou hierdie ompad? Hoekom moet ek nou deur hierdie moeilikheid gaan? Wat het nou gebeur? Waar bevind ek my nou? En so het dit met hulle gebeur. Hulle het begin murmureer, en hulle begin moan en groan. En waaroor moan hulle? Hulle moan eerstens oor die manna. Maar hulle moan nie net oor die kos wat hulle moet eet nie, hulle moan ook oor die bestuur. Het julle al agtergekom as mense wil moan, met wie moan hulle eerste? Jy het gesien wat Trump gedoen het? Ja, Ramaphosa. Pieter Marabudu. Maar nie almal wat 'n leierskap is, kom, hulle loop teen. En jy dink aan 'n nuwe leier, wat is alles hulle skuld. Of die bestuurder het alweer dit gedoen, of die bestuurder het alweer dat gedoen. Dit is altyd die leiers se skuld. En so het hulle begin murmureer. Vergeet alles wat goed gedoen is. Vergeet van al daai goeie goed wat Jesus en Moses vir hulle gedoen het. Hulle begin teen Moses te murmureer. En wat doen die Here toe? Hy sê nie, maar goed, as julle nie gelukkig is met wat ek vir julle doen, dan onttrek ek 'n bietjie. Nou gewoonlik wat hy gedoen het, is hy het vir hulle, hy het die manna toe nou opgehou nie, maar hy het 'n laar van engele om hulle gehad, en wat basies die gevare uitgehou het. Kyk, die woestyn daar is vol slange, dis hulle plek, en hulle hou daarvan om daar te leef, hulle geniet dit daar in die woestyn. Nou kom hy die slangetjie aan, en dan sê die engel vir hom, nee, daai kant toe, daar is hy. En so het hulle die slange uitgehou, die skorpioene en alles uitgehou. Toe sê die Here, okay, die wag. Kom ons, hulle wil ons nou nie ons as die bestuur mee hê nie. Laat ons nou 'n bietjie beskerming wegvat, dit wat ek vir hulle doen. En so het die beskerming opgehou en die slange het begin inbeweeg. Nee, dis nie wat julle dink nie. Hulle het nie die slange gaan vat daar en aangejaag. Dis so, die slange is normaalweg daar, alright, dis normale lewe, dit is in 'n plek, so hulle het hulle net nie uitgehou. Ja, partykeer dink ons die Here bring die slang, nee, die slang gaan op jou pad gekom het, die huis sou afgebrand het, jy weet. So gebeur dit toe, en hulle begin besef, wat het die Here alles vir ons gedoen. En hulle het toe berou. En hulle gaan sê toe jammer, wat ons mans baie keer sukkel om te doen, hè? En hulle gaan sê toe jammer, ek is jammer. Het jy al probeer om te sê jy is jammer? Ek weet jy, maar jy moet dit oefen. Gaan staan voor die spieël, dan sê jy, ek is jammer. Kyk of jy dit kan regkry. Kyk net of die woorde oor jou lippe kan gaan, of jy dit kan regkry, ek is jammer. Dis moeilik. Ek weet nie of jy dit kan regkry, maar dis nogal moeilik. Ek weet dit is onmoontlik vir 'n vrou, maar vir die mans dan. Ek is jammer. Dit is nogal 'n moeilike konsep. En so het hulle jammer gaan sê. En so gebeur dit dat die Here aanvaar hulle berou. En hy vat nie die slange weg nie, hy vat nie die moeilikheid weg, maar hy gee 'n oplossing. En as jou keuse of jy geloof, na daardie slang wil kyk. En ek dink party mense se geloof is so goed, soos 'n eksperiment, loer so met een oog. Wil nie wys dat ek kyk nie, gaan nou net maak asof ek so 'n bietjie hierdie kant toe draai met my pyn en dan net so op ongeluk loer en kyk of iets gebeur. Maar die Here kom deur. Die Here kom deur vir almal wat daai glans in maak. Maak nie saak waar jou geloof is nie. Jy kan by die Here sê, Here, kom my ongeloof te hulp. Kom jy help my asseblief. En so gebeur dit dat elkeen wat gepik is en na die koperslang opkyk, sal lewe beteken. Vir ons verlossing moet ons na Christus kyk en lewe. Nou, my preek gaan nie oor die simbool van die slang nie. Ek wil jou net gou net sê hoekom 'n slang. Want die slang het hulle sonde voorgestel. En so het die Here vir ons sonde gesterf op die kruis.
In ander woorde, die Here, die skrywers, baie van die kommentaarskrywers sê, daai koperslang was hol binne, was net die buitekant wat koper is. Hoekom? Want die sonde was nie binne in Christus nie, maar het op hom gesit. Hoor wat ek sê. Die Here het sonde geword, beteken hy het op hom geneem en daai sonde het hom laat sterf in jou plek. Daar's hoop vir jou. En daarom moet ons na dit kyk. Maar ek wil nog iets uitwys. Ou Jacob Juniortjie, toe hy kyk na daai glans, moes hy nie eers alles laat gaan. Eers seker maak hy's perfek. Hy moes eers seker maak hy's perfek in elke liewe ding in sy lewe en dan na Christus toe gaan nie. Nee, die Here sê, kom net soos jy is. Kan jy waarborg, hy gaan jou nie los soos jy is nie. Maar kom net soos jy is. Hoekom gaan hy jou nie los nie? My vriend, my vriendin, want daar's 'n ewigheid wat wag en as jy ewigheid wil lewe, is daar 'n sekere manier wat jy moet lewe. Dink 'n bietjie daaraan. Ek het 'n les bietjie van dit probeer verduidelik. As ons jok, kan iemand my vertrou. Al 10 gebooie is daar vir verhouding bou. Nou as ons een van hulle breek, dan verbreek ons verhoudings wat tot die dood toe lei. Die dood eerstens van die verhouding, tweede is die dood van jou siel, jou gemoed, en derdens jou liggaam wat volg en dan is dit kapot. Geen wonder, daar's 10 gebooie. Want watse verhouding kan ek hê met my seun as ek weet hy's 'n moordenaar? Dit skiet hy my. Ek sê altyd ja, okay, ekskuus. Weet seker maak, hy maak my nie dood. Watse verhouding kan ek hê met my vrou as ek weet sy slaap rond? Watse verhouding kan ek hê met my baas as hy altyd vir my lieg? Watse verhouding kan ek hê? Wat sê ek nog nie gesê? Jok, steel, lieg, ek lieg en jok. Begeer. Dis daai geheime een wat niemand van weet nie. Niemand weet wat jy begeer tot jy dit doen. Ek weet weer eens is moeilik vir die Fort ouens om nie te begeer. So hulle so sien nie te jou te huiver. Begeer. Dan is daar die verhouding met jou pa en ma. Jy het geweet dis 'n van die gebooie, daar's geen voorwaarde. Ons moet hulle eer. So hoef jy saam met te stem met as hulle verkeerde gedoen nie, maar ons moet hulle eer. Onvoorwaardelik. En dan die 4 vir God. Moenie ander gode voor die aangesig hê nie. Al die Boeddha beeldjie uit jou lewe uit. Wat soek jy daar? Is jy cute? Nie gooi hom weg. Maar wat? Weet jy, of jy dalk 'n ander idol het? Dalk sing sy of hy. Dalk speel hy iets. Dalk hou hy 'n bal vas. Elkeen wat gepik is deur wat ook al sonde en na die koperslang opkyk sal lewe, beteken vir ons verlossing moet ons na Christus kyk en lewe. Iets gebeur terwyl ons na Christus kyk. Iets gebeur terwyl ons hierdie woord na hom kyk. Iets gebeur in ons lewe wat ons verander om vir 'n ewigheid te kan leef. Hierdie Bybel het 'n manier om ons te laat preserve vir 'n ewigheid. Ek wil graag vir julle 'n storie vertel. Die storie is, wie ken vir Morris Wenden? Enig iemand? Een hand. Daar is nog hande daar agter. Nog hande. Nou hy het 'n seun Lee Wenden. Julle ken vir Lee Wenden? Nou maar goed. Ek gaan sy storie bietjie vertel. Dalk het julle al gehoor, recap. Lee Wenden was 'n jong seun, hy was so by matriek rond. En waar die verhaal afgespeel het, en nou ja, sy pa is 'n predikant, sy ouma is 'n predikant, ek dink sy oupa ook, maar hy het 'n hele familie vol dominees. Maar hy stel niks in God belang nie. Hy stel niks in Christendom belang nie. Hy het 'n A gekry in Bybelkunde op skool, maar daar's net niks. Hy stel belang. En hy vertel dat sy meisie het hom net gelos en hy's 'n bietjie van 'n emosionele ou, so hy was 'n bietjie baie, was 'n bietjie hard, was 'n bietjie seer. En
En so gebeur het dat hy toe nou die Vrydag aand na Chris toe gaan om 'n bietjie te kuier. En dis nou voor daar nou vreeslike selfone en goed was, waar jy gaan net jy klop en jy sê luister, kan ek kyk? En hy klop aan die deur en hy maak Chris oop en hy sê ja, ek het gedink ek kan bietjie vanaand by jou kom kyk. En Chris sê wel ek sou pad na 'n Bybelstudie toe. Hy sê wat? Ek sou pad na 'n Bybelstudie toe. Kom ek reverse weer. Chris is die draaklord van die skool. Hy is die een wat die draaks verskaf. Hy is die washout van die washouts. Jy weet mos, die kingpin. Hy is nou daai ene. Hy is daai van daardie college waar hulle is. En dis in Amerika, so dis nou 'n college, maar soos hoërskool. En hy is die hoofouetjie daar. Nou hoe is dit dat hy Bybelstudie toe gaan? Kom ons reverse bietjie. So 'n paar weke vroeër sit Chris en sy maatjies sit so nou almal daar, elkeen op hulle eie stasie. Nou die ene is op 'n trekstasie en dan een is 'n inspuitingsstasie, maar elkeen is op sy eie golflengte daar. En hulle lê daar en hulle is op alpha mode. En besig om hulle IK af te trek. Is besig met die minusgetalletjies, jy weet ons. IK was 140, nou is hy al hier by 90. So hulle is besig om af te gaan met die IK, soos hulle nou maar aangaan. Besig om die brein te vra. En toe is hulle nou besig met dit. En elkeen op sy eie stasie. Toe sê een van die ouens, sê een van die ouens daar, man, sê nou maar net, daar's hy sê, ek het nou gedink, ek weet nie hoe dink 'n mens nie, maar ek het nou gedink, sê nou maar net, daar's 'n God. Ja, doodsister, allemaal. Oh man, een God. En elkeen probeer nou uitfigure daar op sy stasie oor God. Hy sê nou net, daar's 'n God en ons het hom nooit 'n kans gegee nie. En die ander sal daar in die hoekie en die woorde wat die Wendin gebruik is, bammer man, bammer. En die ander sê, en daar stilte. Ja, hy weet nie wat hy moet sê. En hy dink weer, ek het nog gedink, sê nou daar's 'n God en ons het hom nooit 'n kans gegee nie. Hoekom doen ons nie 'n eksperiment nie? Kom ons sê daar's 'n God, hulle sê mos die Bybel is sy boek. Dan vat ons die Bybel, dan maak ons hom oop en dan lees ons nou daar en dan sê ons, as hy bestaan, daag op. As hy opdaag, great. As hy nie, dan kan ons altyd vir hom sê, en hy was daar, ons het jou kans gegee en jy het nooit opgedaag. Hulle is 'n eksperiment, man, eksperiment. En so het dit toe gebeur dat hulle toe nou die volgende Vrydag aand hierdie eksperiment wil doen, want hulle moes nou eers bietjie wakker word. En hulle gaan toe nou na die Bybel meneer toe en dan sê, luister, ons wil 'n eksperiment doen, en hulle vertel van die eksperiment. En die Bybel meneer sê, man, maar as dit weet nie waar ons dit kan doen. Hy sê, man, jy kan dit daar by my huis kan doen, ek doen dit daar in my sitkamer, ek en die tannie sal daar in die kamer agter gaan sit, julle kan julle eie ding doen. So, die oom en tannie sit daar en bid, en vir hierdie lot, en al die dragies kom by mekaar. En hulle vat toe die Bybel, en hulle sê, man, hulle sê mos, Jesus is in Matteus. Kom ons kry Matteus, we gaan na die index toe, hulle soek toe, waar is die boek Matteus, en hulle sê, okay, bladsy 1197, en hulle kry Matteus daar, en hulle begin lees. En hulle sê, God, as jy bestaan, wys vir ons. En hulle sê die mees amazingste ding, hoe meer hulle lees, hoe meer daag hy op. Hoe meer hulle lees, hoe meer exciting is die woord van God en hoe hulle kan nie glo. Dit is waar, draai jou wang, al die sê goeders wat gesê word, elke ding, dis hierdie Jesus wat hierdie goed gesê het en die hele wêreld volg het. Hoe amazing! En hoe meer hulle lees, hoe meer word hierdie woord lewendig van. Hulle is so opgewonde, hulle is begin te sê, hulle begin Bybels in hulle bose sakkies dra en hulle lees vir mekaar terwyl hulle op skool gaan en hulle begin aanhou lees en so het hulle al hoe meer God ontdek en al hoe meer besef, maar hier is meer om voor te lewe. En hulle begin al hoe meer agterkom wie is God en hulle kan nie ophou praat van hom. 'n Klomp tragies wat die Here vind in sy woord.
En die een dag kom hulle hier so 'n bietjie later in Matteus en hulle sien die storie van die Kananesiese vrou en die vrou sê vir die Here, luister, ek wil hê, kan jy my dogter genees? Sy is duiwelbesete. En die Here doen dit. En die ene sê, hoe is dit nou moontlik? Jy wil die draad is. Hoe is dit moontlik? Jy weet, om duiwelbesete te word, het jy gesoek daarvoor. Dit gebeur nie. Jy moes gaan glasie speel het, of een of ander witchcraft, kaarte. Jy moes iets gedoen het. Jy moes iets gedoen het om duiwelbesete te word. Hierdie ding gebeur nie net oornag nie. Dit gebeur nie net nie. En wie sê sy wou gered word? Wie sê hierdie meisie wou gered word? Ek wil is die ma, die meisie is nie daar nie. En die ene ouetjie sê, man, dit is 'n voorbidding. Voor wat? Voorbidding. Ek het al gehoor daarvoor. Jy kan bid vir 'n ander ou. Jy kan bid vir 'n ander ou en dan tree die Here in vir namens jou daar. En die ou wat die eksperiment doen. Ek sê julle. Tyd vir 'n eksperiment. Kom ons vat die seun en die meisie in die kollege wat die minste met God te doen wil hê. En kom ons bid vir hulle. Eksperimenttyd. Nou liefhende sê, hy weet nie wie is die meisie nie, maar hy weet wie is die seun. Dit was hy. Hulle het vir hom gebid. Hulle bid vir liefhende. Hulle sê, hy is die grootste geestelike washout wat daar is. Hy wil niks met God doen. Kom ons bid vir hom. En toe begin hulle vir hom nou bid. Nou moet julle verstaan, is dit 'n week of 2 later. En hy daag op by Chris huis en Chris sê hy gaan Bybelstudie doen. En hy nooi hom saam en raai wat gebeur en Chris sê hy het nie gegaan vir die Bybelstudie. Hy wil sien hoe klomp draakies Bybelstudie. Hy wil dit doen vir sy eie oë sien. En hy sê dis reg, hy sal kom. En Chris gaan saam met Chris en toe Lee daar instap en almal kyk hom so en like voorbidding, kyk wie is hier. Hulle kan nie hulle oë glo wie daar is nie. En nou Lee, hy sê, hy het gaan kyk en hy was geïnteresseerd oor wat hulle doen. Hy sê, hy het nie daar gesit, luister, en teen die einde van die aand, het hulle noem het popcorn prayer. Popcorn prayer is nou 'n eenvoudige ding, dis waar jy het een gebed, julle het dit seker al gedoen, en elkeen sê net 'n sin, weet? Maar soos jy nou gelei word, sê almal net 'n sin, en die laaste ene sê amen. Dis popcorn prayer. Terwyl dit gebeur sê, Lee, daar loop toe het, op die einde loop daar 'n traan by sy wou. Hy sê, hy weet nie waar dit vandaan kom. Hy sê, hy gaan huis toe, en hy maak die bedkassie oop, hy haal die Bybel uit, en hy vee die Bybel af, en hy begin nou te lees van die Bybel, want hy was vol stof, en hy lees, en hy sê, sy pa loop by die gang af, en hy loop by sy deur, en hy kyk, en sy liefhende lees sy Bybel. Hy hardloop na sy vrou toe, hy sê, vrou, lees sy Bybel. En vrou, nee, kan nie wees, maak sy gou tee daar. Hallo my seun, is vir 'n bietjie tee. Hy mag iets sy Bybel. Hardloop nie daar, ja, hy lees sy Bybel, hy is opgewonde, hy lees sy Bybel. Pa, hy loop hier normaal en net toe hy by die deur kom, roep nie hom, pa, kom iets op. Hy sê hulle vanmôre is Wennen ken. Hy het vasgehaak in Romeine. Hy hou baie van Romeine, die boek Romeine. Hy is vreeslik lief vir die boek Romeine. En Lee sê, pa, ek het vanoggend Romeine gelees. En weet pa wat sien ek? Ek sien daar, dit gaan nie oor wie jy is nie, maar oor wie jy ken. Dat jy Jesus ken. Sy pa kom voor en sê, julle wat preek ek al vandat jy 2 jaar oud is, elke Sabbat in die kerk as jy daar sit. Weet, waar was jy? Hy sê toe, nee, hy sê nie dit nie, hy sê toe net, ag, ek is bly my seun, ek is bly jy dit raak gesien. En hy sê, dis die eerste keer in sy lewe, wat hy kerk toe gegaan het, omdat hy wil kerk toe.
Hy sê, hy ry met sy karretjie kerk toe, en hy sit daar in die kerk, en sy pa preek. Hy sê, man, my pa is slim. Waar kry hy dit? Wow! Hy kan nie glo wat sy pa alles te sê het. Ewe skielik begin hy die woord van God te lewe. Ewe skielik het die lig het aangegaan. Hy het toegelaat vir die eerste keer in sy lewe dat die Heilige Gees met hom kan praat. Elkeen wat gepik is na die koperstang opkyk, sal lewe beteken vir ons verlossing. Moet ons na Christus kyk om te leef. My vriend, dit is jou verantwoordelikheid om God te soek. Party mense soek hom en vind hom binne die eerste dag wanneer hy lees. Ek weet van ander wat vir my gesê het, wat ek in die preek van geluister, waar hy vir God gebid het vir 30 dae lank, het hy elke dag 'n uur gelees en dit het vir hom niks beteken nie. En hy het gesmeek dat die Here met hom moet praat. En hy sê na dag 30, toe hy heeltemal opgegee het, toe sê die stem vir hom vir die eerste keer, lees weer. En van daai dag af het hy die woord begin leef. Soek hom terwyl hy nog te vinde is. Nog 'n storieetjie. Ek was so 22. Ja. Nee, 23. Ja. Ek het eers BSc rekenaarwetenskap gesoek. So ek het toe nou 'n programmeerder gewees en ek het by Grintech Telecom begin werk daar in Centurion. Direk nadat ek afgestudeer het. En ek is toe nou my eerste keer wat ek in 'n korporatiewe wêreld ingaan. En ek is nou in hierdie corporate situasie en daai tyd was oopplanne nog nie 'n ding nie, elkeen het sy eie kantoortjie. En ek sit daar so en ek programmeer en ek geniet my lewe. En so maak jy vriende met jou kollegas. Net jy eet saam en so. En die een ou, hy het seker lang hare gehad en oorbel. En dan kyk ons vir my is dit normaal, as jy met tikkie swart, elke tweede ou lyk so daar. Ekskuus julle, maar die mans lyk maar so daar, hoor. In geval, jy soek nou maar daar, in geval, en langs toe kom so, hy is daar, en ek en hy het al raak vriende, en ons is 'n hele paar wat vriende is daar, en die een dag kom sit hy daar in my kantoor, en ons eet lekker saam, en hy sê vir my, Jaco, weet jy wat is my probleem? Ek sê van ja. En jy het nie 'n probleem daarmee? Ek sê nee. Hy het vir my gesê hy het 'n probleem met sy pa. Hoe kan ek 'n probleem het as hy 'n probleem met sy pa? Nee, wat? So jy het nie 'n probleem dat ek gay is nie. Slat my tussen die oë, ek lewe nog nooit met gay mense iets te doen gehad het. En die eerste woorde wat uit my mond uitgaan is ja, want ek weet gay ouens gaan nie verstryd ouens nie. En ek wil net seker maak ons verstaan waar ons staan. En ek weet nie hoe om dit te hanteer. Ek het nog nooit met gay mense te doen gehad nie. Ek het nog nooit gevoel dat iemand vir my kyk, 'n man na my kyk op 'n ander manier nie. En ek vermy hom regtig, ek vermy hom. Maar nadat dan is ons nou weer in dieselfde geselskap en ons kuier maar bietjie saam en alles en ek's maar vriendelik met hom en ek besef wat kan ek maak? Hy's op dieselfde ou, ek weet nou net hy's gay. Ek nou nie besef nie. Ek moes seker gekyk het wat se kant is die oorbelle. Ek het nou nie gekyk nie. En die lang en die kort is ons is toe nog vriende en ons gaan aan met ons vriendskap. En hy sê eendag kom hy weer na my toe. Hy sê vir my, Jaco, my sidekick, hy's 'n ateïs. Sê vir my ek moet spirituality in my lewe kry. Ek kort dit in my lewe. Ek sê vir hom, okay, nee, great, ja. Wat gaan jy doen? Ek dink aan yoga of jy weet ek dink aan seker goed wat hy gaan uitdoen. Dit is wat ek dink hy gaan doen. Hy sê ek het besluit ek wil na jou kerk toe kom. Ek sê ja. Ek kyk ons so en ek dink Philadelphia. Lang hare oorbelle. Man, as jy afry en jy draai regs op pad Witbank toe, aan die linkerkant, daar is 'n kerk genoem Eastern Suburbs. Ek dink toe die Engelse sal hom vat. Ja, die Engelse sal hom vat. Ek stuur hom daar na die Engelse toe, Eastern Suburbs. En ek verduidelik om die pad, alles, daar sal jy spirituality kry. Ek los het.
3 weke later kom hy na my toe, sê, Jakob, ek het nie 'n klou wat die mense doen nie. Hulle staan op, dan sing hulle, dan val hulle plat neer, dan is hulle oor toe, dan is hulle op hulle, ek weet nie wat daar gaan nie. Ek weet nie hoe werk die mense nie. Dan moet jy weet, ateïs, nog nooit God niks, en skielik is hy in die kerk. Hy weet nie wat ons maak nie. Jo, hy sê, toe ek een van die oomies wat gewoon daar voorstel, ek na hom toe gegaan en gesê, wat maak jy? Toe sê hy vir my, ek moet Bybelstudie kry. Ek weet nie wat dit is nie, maar ek moet dit kry. Hy kyk my so, nou voel ek skuldig, né? Ek stuur hierdie man, die Here stuur hom op my pad. Ek stuur hom weg, daar na die Engelse toe. En dan kom hy terug na my toe, en vra vir my vir Bybelstudie. Ek het my hele lewe nog nooit 'n Bybelstudie. Ek sê vir hom, nee, dit is reg. Okay, by jou huis, Dinsdag aand, dan doen ons hierdie ding. Dis reg, ek gaan nou op die internet soek. Daai tyd, ek dink dit was nog 27 fundamentals, ek kan nie onthou nie, maar 27 fundamentals. En ek kry so 'n stukkie waar daar so beskrywing is van 'n waarheid in die Bybel met die versies. 27 van hulle. Ek print hulle uit. Dis net so 'n stukkie met klomp versies. Dis dit. En ek vat hierdie papiere wat ek het en ek sê, wel, ek gaan dit vir hom lees en dan gaan ek die versies lees. Dis wat ek gaan doen. Ek reken nou. En so gebeur dit. Ek kom daar by sy huis aan en hy sê vir my, nou hy's 'n Hollander, maar hy is ook Engels. So ek sê vir hom nie is reg, ek sal 'n Engelse Bybel. Die enigste Engelse Bybel wat ek het is 'n Clear Word. Okay? Niks King James, niks Clear Word. En wat hy sê, hy het in sy garage gaan soek. Hy onthou toe hy kind was, het hy een keer 'n Bybel gekry. En hy bring vir my, hy sê, kan ek hierdie Bybel lees? Ek sê, wat se Bybel is dit? Nee, dit is Jehovah Getuie Bybel. Daar sit hy met sy Jehovah Getuie Bybel en ek sit met die Clear Word. Ek kyk so, ek dink by homself wel, Walter Van het gesê, hy is die naaste aan die NIV. Die NIV en die Jehovah Getuie Bybel is maar amper dieselfde. Ek tog wel, is dit nou maar. Ek sê vir hom, ja, lees, dis reg, ons gaan die versies soek. En ons bid, ek beloof julle, dit was the most amazing thing ever. Ons begin lees en die Bybel, ek weet nie hoe om dit te beskryf nie, maar begin leef en dit is ongelooflik wat ons vind. Dis net ongelooflik. Ek weet nie hoeveel dit te beskryf nie, maar dis asof die Bybel begin leef en ons kan nie wag vir die volgende week nie. Ons begin daai goed in my ou kleurhoortjie en dan lees ek en hy nader aan die Bybel een kant gesit en 'n ander Bybel gekry. Maar die punt is ons begin te lees en die Here laat die waarheid laat hom leef deur hierdie Bybel vir elke vers wat ons ontdek. En ons lees af wat ons doen is ons lees verse, julle. Dit was nie moeilik nie. Ons lees net die verse. Nou, ons het die eerste een gedoen, het gaan oor die Bybel, die volgende is die 3 eenheid, die volgende is God die Vader, die Seun, die Heilige Gees. Ons is by die Heilige Gees. Volgende, wat sê hy vir my? Jakob? Ek het nou gedink. Wat sê die Adventiste Kerk oor gays? Ek sê, ek glo die Here gee vir mens antwoorde, soos jy nou so Bybel sê. Ek sê vir hom, man, God is lief vir jou, maar hy haat wat jy doen. Weet jy daai goed wat jy lang van? Hy haat dit, maar hy is lief vir jou. Ok, kom skryf die volgende versie. Nou ja, so gaan ons toe nou aan. So 2-3 weke later, nou is ons nog niks oor gay gepraat. Ek kyk jy nog, niks, net daai. Hy sê vir my, Jakob, ek het besluit, ek gaan nie gay wees. Ek sê vir hom, great, welcome to the club. Ja, ek het nie daai gesê. Ek sê, great, ek is so bly. Ja, dis, hoe dit gebeur. Maar, ek is bly, dis goed, kom ons gaan na die volgende versie toe. En ons lees die volgende versie, so ons gaan aan. Die man het 7 jaar saam met 'n ander man geleef. Sy pater is dood aan vigs. Hy het saam met hom nie vigs gekry nie.
Hy gaan aan uitgedraai. Hy het sy eerste girlfriend gehad, die wou saam met hom slaap, hy het gesê nee en toe los hy hom. Want hy wou staan by God se woord. Hy is gedoop. Elkeen wat gepik is en na die koperslang opkyk sal lewe. Beteken vir ons verlossing moet ons na Christus kyk en herskape word. Soos ons na Christus kyk, soos ons na hom kyk, begin hy ons lewe verander. As hy 'n man wat geklei het, hy is gay gebore kon verander, wat het jou verskoning? Wat is jou verskoning? Johannes 12 vers 32 sê Jesus, en ek, as ek van die aarde verhoog word, sal almal na my toe trek. Almal. Johannes 8 vers 28 sê, en Jesus sê vir hulle, wanneer julle die seun van die mens verhoog het, soos daai versies gelees het, wanneer ons die seun van die mens verhoog het, dan sal julle weet dat dit ek is. En uit myself doen ek niks. Dan sal julle die ek is verhoog. En hy sal almal trek. Soos ons hierdie woord begin bestudeer, dan begin die ek is te ontsluier. Dan begin 'n nuwe betekenis in hierdie lewe kom. Dan begin jy skielik daai diepste begeertes in jou hart word skielik vervul deur 'n God wat jou geskaap het. Ek wil jou vandag uitdaag. Begin met 'n eksperiment. Begin bid vir daardie persoon wat jy dink daar is nie eens meer hoop voor nie. Terwyl hy of sy nog leef, is daar hoop, my vriend. Die grootste dragies van alle mense het besef van liefwending, dis useless. Hy wil niks van God weet nie. Hy het bepaal, hy is die uselessste van die hele lot. Anders gestel, hy is die goddeloosste van die hele lot. Ek wil jou vandag uitdaag. Bid. Kies iemand vir wie jy wil bid. En begin vir daardie persoon bid. Ek het 'n kleerlingvriend in die Kaap wat vir my iets vertel het. Hy sê vir my, ek het 'n paar kinders, maar my een seun gee ons baie probleme. My een seun is 'n washer, 'n druggie. Hy gee ons baie hel. Hy het nog by ons gebly toe hy 30 was, as gevolg van die goed. En ons bid vir hom, en ons help hom. En toe eendag, toe gaan ek na hom toe, toe sê ek vir hom, seun, ek en jou ma en jou sissies gaan hemel toe. En een van die dae gaan die Here kom en hy gaan ons vat, en ons gaan hemel toe. En in die hemel gaan ons van jou vergeet. Ons gaan van jou. Ons gaan jou 'n bietjie mis vir die eerste maand of 'n jaar, 2, 3 jaar. Maar ons gaan van jou vergeet daar in die hemel. Die seun het gedraag. Hy het besef daar's 'n Here na ons. Ek was nou saam met 'n kleerlingvrou oor see. Sy sê vir my, nee, daar was ook so een seun, ek had die verhaal vertel het, sy sê, daar was 'n ander seun wat ook soveel, hy wou nie kerk toe gaan. En elke Sabbat het sy ma
by die bed gaan kniel en bid. Waarom? En hy wil niks weet. En na 'n lang gebed vir hom, toe gaan hy kniel sy weer daar, en sê bid, en sê, Here, ek het lang vir hierdie seun, hy hoor wat sy bid, ek het lang vir hierdie seun gebid, maar vandag gee ek hom vir die Satan. Vandag gee ek hom vir die Satan, dat hy hom maar bekeer, wat van my wil hy nie luister nie. Toe trek hy skielik sy klere aan, toe gaan hy ook saam. Partykeer moet ons, ek probeer verduidelik. Probeer alle maniere wat jy kan, om hierdie woord van God te verhoog aan mense. Ek onthou, ek het 'n kollega gehad by my volgende werk wat ek was. Hy het altyd geldprobleme gehad. Man, ek weet nie of julle ook sulke kollegas of dalk het jy 'n familie wat so is of dalk is jy self so, maar altyd geldissues. Man, dit is nie 'n week na payday nie, dan is daar niks oor nie. En dan kom hy na my toe, dan wil hy nou iets koop. Nee, dan wil hy 'n kamera koop of 'n rugsak of jy weet, jy weet iets wat hy wil koop. En dan kom leen hy geld by my. En aan die einde van die maand, dan betaal hy my terug en dan gee hy my nou iets ekstra. En die een dag toe sê ek vir hom, nee, ek gaan vir jou geld leen, maar ek wil hê jy moet 4 ure vir my gee. 4 ure waar ons video's gaan kyk. Ek sê vir my, dit is soos 'n wagen, ek kan nog leen. En in daai 4 ure wys ek vir hom watervat 1, 2, 3, 4. Die res is hierdie. Soek geleenthede waar jy die Here kan verhoog. In my leeftyd het ek nog nooit hierdie gebed gebid, maar een keer, dat die Here dit nie in dieselfde week of in 'n kort tydjie geantwoord. Here, ek het 'n Woensdag aand oop. Stuur my iemand vir wie ek kan Bybelstudie. Dis nou raar dat ek met die gay ou Bybelstudie gedoen het. Toe sê ek, Here, stuur my nog iemand. Stuur my iemand. En raai wat, binne 'n week, dat hy my week vol gemaak. Nie almal vat die woord soos Rob gevat het. Dit is goed. Dat hy verwerk het. Maar ander vat. Ek wil julle uitdaag vandag eerstens bid. Doen 'n eksperiment. Bid vir daardie waarvoor jy nie meer hoop het nie. Inteendeel, bid vir daardie buurman wat jy nie kan hanteer nie. Weet hulle lyk my soos 'n tentpen, nou in die grond te trap. Bid vir daai vyand van jou. Bid. Nommer 1, bid vir. En moenie ophou nie. Partykeer van dit 'n week, partykeer 2 weke. Die eerste keer toe ek nou hierdie preek hierdie jaar gepreek het, toe het my vrou gesê ek het gebid vir daai persoon. 3 weke, 4 weke later, toe is die persoon weer in die kerk. Moenie ophou nie. Moenie ophou nie. Bid. Nommer 2, bid, Here, waar kan ek U verhoog? As ek 'n instrument kan wees om daardie persoon aan U toe te lei, laat dit so gebeur. En kyk wat die Here kragtig vir jou kan doen. Amen. Ek wil dit weer lees. Elkeen wat gepik is, na die kopersap opkyk. Elkeen, jou vyand ook, jou man ook, jou broer ook, jou oom ook, jou tannie ook. Elkeen wat gepik is en na die kopersap opkyk, sal lewe. Beteken vir ons verlossing, moet ons na Christus kyk. En lewe. Ons gaan nou na lied 88 luister. Vir verskeie redes hoef julle nie te sing, maar julle kan 'n gedagte volg. Lied 88.
gewillig gesterf het vir my, dat 'n siel so onwaardig mag leef. Aan die kruishout het Jesus vrywillig gelei, sodat hy al my skuld kan vergeef. Saam met hom aan die kruis, het die Heiland my sonde gedra. Ja, vrywillig het hy aan die kruishout gelei en my skuld in sy liggaam gedra. Ek sal klim aan my Heiland, in hom sal ek bly. Ek sal reis op die weg wat hy baan. Met 'n lied op my lippe aan Jesus gewy, want deur hom is my skuld nou voldaan. Liewe Heer, as ons gekom het vandag, liewe Heer, net om hierdie lied te hoor, sê ons baie dankie, my God, dat U bereid was om hierdie ou stikkende lewe wat ons het, te vat en om te keer. Dankie, liewe Heer, dat U bereid is om ons op te lig na waar U is, in 'n lewe te lei wat omgee vir ander. 'n Lewe waar ons wonde genees kan word. En dankie dat U vir ons in ons plek kom sterf het, liewe Heer. Sodat ons dan 'n hoop het op 'n ewigheid. En dit wil ons graag vir die wêreld gaan vertel. Dat daar meer is as net geld, entertainment, pragt en praal en hoogmoed in hierdie wêreld. Maar dat daar ewigheid is wat wag, waar ons saam in vrede saam met U kan leef. Liewe Heer, gee ons 'n geleentheid, asseblief, om U aan ander te openbaar. En wanneer ons dan U verhoog, kom lewe asseblief deur U woord, soos U vir Rob gedoen het, soos U vir Lee gedoen het, en vele meer. In Jesus naam, amen.